Jou daaglikse CLF inspirasie. Die Here sien vooruit. Voor hulle nog roep, sal ek antwoord. Terwyl hulle nog praat, sal ek hulle gebed verhoor. Jesaja 65 vers 24. Dit is so lekker as iemand jou kom help met iets waarvoor jy vra. 'n Goeie vriend of familielid sien jy het hulp nodig en dan gee hulle raad of help jou om die probleem op te los. As ons almal maar net die nood van ander wil raak sien en help, sal daar baie meer vreugde op aarde wees. Die Bybel leer ons dat God so 'n vriend is. Hy weet wat ons nodig het en voordat ons nog vra, help hy ons. Dikwels in ons lewe kom ons voor 'n krisis te staan, dat ons nie weet wat om te doen nie. Soms vertrou ons te veel op mense en vergeet dat God ons altyd kan help en sal help. Wanneer jy weer 'n probleem het, glo en vertrou net dat die Here al lankal daarvan weet en dat hy sal help. Hy beloof ons dit in die teksvers hierbo. God kom altyd sy beloftes na. Kom ons bid saam. Here, troue vriend, dankie dat U altyd van my probleme weet. Leer my om U meer te vertrou. Amen.